Skep en wysig plafonne in Revit. Definieer binneruimtes wat voorsiening maak beide funksionele en estetiese voordele. Gebruik die plafon-instrument onder die argitektuuroortjie om 'n plafon te begin teken. Kies die hoogte van die plafon relatief tot die kamer of gebouvlak. Definieer die materiaal en patroon van die plafon vir estetiese of akoestiese eienskappe. Pas die plafonuitleg aan om roosters of teëls in te sluit soos nodig. Gebruik die wysig-instrument om die vorm aan te pas of openinge vir beligtingstoebehore by te voeg. Voltooi deur die plafon in plan en 3D-aansigte te hersien om korrekte plasing te verseker. Skep en wysig plafonne verbeter 'n kamer se funksionaliteit en visuele aantrekkingskrag, wat bydra tot die algehele interieurontwerp en praktiese gebruik.